Goeiemôre. Ons is aan die begin van 'n nuwe week. Eindelijk het al gister reeds begin. Dit is vandag die 20ste April en dis die 25ste Grendeldag. Geliefdes, baie welkom. Ek gaan sommer met die deur in die huis val. U kan die Bybels oopmaak by 2 Korintiërs hoofstuk 1. 2 Korintiërs hoofstuk 1. En ons gaan lees daarvan af vers 3 af. Maar kom ons bid eers saam en ons vra ook die seën van die Here op hierdie woord. En baie welkom by die Bybelstudie. Dis lekker dat jy hier is. Kom ons bid saam. Wonderlike Here, onsse God, U het Sondag oggend met die oggenddiens het U met ons elkeen 'n pad gestap. U het vir ons geleer en U het vir ons onderrig. U het vir ons Here deur U woord gevorm deur vir ons te sê, ja, ek is by magte om alles te doen en ek het niks wat vir my onmoontlik is nie. Maar U het ons ook geleer, Here, dat omdat ons U met ons hele lewe vertrou en omdat U ons karakters bou en omdat U U naam op hierdie aarde vestig, kan ons U toelaat om U wil met ons lewe te bereik. En dit beteken dan ook dat al word ons gebede nie verhoor soos ons dit vra nie, U bly die lewende God. En ons wil vir U dankie sê dat ons ook daardeur die belewenis kan hê dat U ons nodig het, dat U vir ons gebruik. Ja, mens wil byna sê lewend of dood. U gebruik vir ons in die diens om U koninkryk op hierdie aarde te vestig. En nou kom bid ons dat U hierdie teksgedeelte uit 2 Korintiërs 1 vir ons sal oopmaak en dat ons Here sal hoor wat U vir ons wil sê. Baie dankie vir U woord ook in hierdie tye waarin ons leef. Amen. Nou ja, geliefdes, kom ons lees uit 2 Korintiërs 1 en ek gaan lees vanaf vers 3 af. Die opskrif hier is danksegging na 'n moeilike tyd. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy is die Vader wat hom ontferm en die God wat in elke omstandigheid uitkoms gee. In elke moeilikheid help hy ons. Daarom kan ons ook weer ander help wat in allerlei moeilikhede verkeer. Ons kan hulle bemoedig met dieselfde bemoediging waarmee God ons bemoedig. Want net soos daar vir ons 'n oorvloed van lyding is ter wille van Christus, is daar ook vir ons 'n oorvloed van bemoediging deur Christus. As ons dus in beproewing kom, is dit dat julle gehelp en gered kan word. As ons bemoedig word, is dit om julle te bemoedig en te versterk, sodat julle met geduld dieselfde lyding kan verduur wat ons ook verduur. En wat julle betref, het ons 'n vaste verwagting. Ons weet dat net soos julle saam met ons deel het aan die lyding, julle ook aan die uitkoms deel sal hê. Ons wil hê, broers, dat julle moet weet van die moeilikhede wat ons in die provinsie Asië ondervind het. Die swaar wat ons moes verduur, het ver bo ons kragte gegaan, sodat ons selfs die hoop om te bly lewe laat vaar het. Trouwens, dit het vir ons gevoel asof die doodsvonnis klaar oor ons uitgespreek is, maar dit het gebeur sodat ons nie op onsself sou vertrou nie, maar op God wat die dooies opwek tot die lewe. Dit is hy wat ons uit so groot doodsgevaar gered het en ons weer sal red. Op hom is ons hoop gevestig. Hy het ons ook verder gered, of hy sal ons ook verder red. Daartoe werk julle mee deur vir ons te bid. So sal die gebede van baie 'n seën van God vir ons bring en dan sal baie hom vir ons dank. O geliefdes, ek dink dis 'n baie tydige woord wat ons hier saam gelees het. Een teoloog het eendag gesê dat 'n mens kan slegs hoop beleef
wanneer jy uit jou eie wanhoop situasie geleer het, gegroei het, gevorm is, en jy ander mense in hulle wanhoopige situasie bemoedig en leer. En ek dink, dis iets van wat die mens hier in hierdie gedeelte dan ook raak lees en dit ook daarin verstaan. As ek dan iets beleef het, kry dit waarde wanneer ek dit gebruik om iemand anders weer te bemoedig en iemand anders te motiveer. Nou hier staan geskryf, die rede en die kern van bemoediging lê nie in jou omstandighede nie, lê nie in my en jou bankrekening of in die sekuriteite wat ons vir ons opgebou het nie, maar dit lê primêr in God. En daarom skryf Paulus hier in vers 3, as hy sê, mag God die Vader van ons Here Jesus Christus, of aan God die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Geliefdes, hier staan, hy is die Vader wat hom ontferm, en die God wat in elke omstandigheid uitkoms gee, in elke moeilikheid help hy ons. Dis so ontsettend waar. Elkeen van ons kan nou terugdink aan ons kinderdae. In watter omstandighede ons groot geword het, en maak nie 'n fout nie. Dit was nie vir almal maklik of ewe maklik nie. Ons het ook groot geword in middelmatige huise, middelklas huise, en selfs in huise onder die broodlyn. Ons het nie almal sommer net gekom waar ons vandag is nie. Maar die wonderlike is, in daardie lewe wat agter die rug is, en die kinders, julle as kleintjies moet dit verstaan, ons jong mense moet dit verstaan, in ons lewens was daar baie beproewinge. Daar was baie terugslag, daar was baie teleurstelling, daar was ook dikwels baie kommer. Hy sê, maar weet jy wat, God het hom oor ons ontferm. En die mens kan nou absoluut dink aan Paulus se omstandighede. Hoe moeilik dit was. Dit was lewensgevaarlik. Dit was kwarantyntyd eintlik om in Jesus Christus te glo binne daardie heidense wêreld. En hoe dat hulle deur die keisers bedreig is en doodgemaak is en vervolg is. En hier skryf Paulus en hy sê, man, ek bring aan God die lof en die eer en die dank, want dis hy wat hom ons ontferm het, hom oor ons ontferm het, en dis hy wat ons uit alle moeilikhede uit gehelp het. Maar geliefdes, dit staan nie daarby stil nie. Hy skryf hier 'n baie waar ding. Hy sê, in elke moeilikheid het ons gehelp, daarom kan ons ook weer ander help, wat in allerlei moeilikhede verkeer. Ons kan hulle bemoedig, met dieselfde bemoediging waarmee God ons bemoedig het. Wow, weet jy, dis so kosbaar. Ons ken nou al die tema van die maand, gaan na die mense toe, en gaan na hulle toe met die woord van die Here. Geliefdes, ons kan mekaar op oppervlakkige maniere probeer bemoedig, en moed inpraat, en mekaar eindelijk maar net paai. Maar as hy hier sê dat ons kan mense bemoedig met dieselfde bemoediging as waarmee Christus ons bemoedig het, dan kan ons vandag vir mekaar sê, ek bemoedig jou in die naam van die Here, want Jesus Christus het die dood oorwin, die Vader leef en die Heilige Gees leef. Ek kan jou bemoedig met die feit dat God lewe en dat hy die heerser is oor die hele skepping en dat Jesus Christus met sy opstanding uit die dood ook die oorwinning oor die sonde en oor die mag van die Satan aangekondig het. Kyk 'n bietjie hier. Hy sê, hy is heeltemal seker daarvan, dat al sou hierdie gelowiges ook soos hulle moet ly en lyding beleef, sal hulle ook deel hê aan die uitkoms. Nou, hoe kwaai was daai lyding? Hy sê, weet, daai lyding was so erg, dat ons net nie meer krag gehad het om dit te hanteer nie. Hier staan dit, hy sê, die swaar wat ons moes verduur, het ver bo ons kragte gegaan, sodat ons selfs die hoop om te bly lewe laat vaar. Nou, mens kan vir Paulus vra, nou Paulus, hoe het julle dit gemaak? Jy sê, daardie lyding was ver bo julle kragte. Hoe het julle dit dan gemaak? Geliefdes, ons kan dit nie maak, behalwe op ons knieën nie. Ons kan dit nie maak behalwe op ons knieën nie. Daarom bemoedig die Here vir ons met groot waarhede uit die skrif.
maar sê ook vir ons, dat al voel dit dis bo jou kragte, ek gee vir jou nieuwe kracht. Al voel dit vir jou, dat het eintlik lewensbedreigend is, dan het Paulus hulle geleer om God eenvoudig met hulle lewe te vertrou. En dan is die mooi ook hier, wat hy hier in die volgende vers sê, hier in vers 8 as ek reg het, sê dat dit het gebeur met die doel. En die doel was, dat ons nie op onszelf sal vertrou nie, maar op God, luister mooi, wat die dooi is, tot die lewe opwek. O, geliefdes, iets van die Here Jesus se opstanding uit die dood weerspieël ook hierin. Dat diezelfde kracht wat daar in Christus gewerk het, sê Efesiërs hoofstuk 1, is diezelfde krachtige werking van die Heilige Gees in jou en in mij. God verstaan is ons soms moeg en oorlaai voel, as die beproeving vir ons te zwaar voel. Maar nogtans sê vir ons, dat hy vir ons die uitkomst gee, en dat hy vir ons daaruit sal help. Ek lees hierdie vers, ons op hom is ons hoop gevestig. Hy sal ons ook verder red. Nou geliefdes, ons weet nie wat die toekomst vir ons inhou nie. Oor die nuus en wat er besprekings daar ook al op die televisie is, word daar gepraat van die tyd na die coronavirus. En niemand weet hoe dit gaan lyk nie. Want oral is daar die geluid van, dit gaan nie wees soos wat het voor hierdie virustydperk was nie. Maar het maak die saak. En ek sê dit nie sommer net grootmondig nie. Die Gees van die Here sal my en vir jou inspireer. En sal vir ons deur hierdie tyd van beproeving, of wat se beproeving ook al voorlê, sal die Here vir ons help. Soos vir Daniel se drie vriende, daar in die brandende oond, sal daar die hemelwese, Jesus Christus, by ons wees. Want hy het beloof, moenie bang wees nie. Ek is by julle. Mag die Here julle motiveer, maar dra die motivering oor. As jy in jou beproeving hoop gekry het, gaan dan en gaan deel dit, sodat jy uit jou eie wanhoop uit kan uitgroei. Gaan vertel vir mense die waarheid rondom die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Mag die Here jy inspireer daarmee en ook so vir my. Kom ons bid saam. Ag dierbare Here, ons wil vir u baie dankie sê vir ons eie geskiedenis. Here, elke individu wat ook na hierdie videoklip luister, wat ook na hierdie oordenking luister, sal verstaan, sal onthou wat u alles in hulle lewe al gedoen het. Daarom kom bid ons, dat ons ook u ontfermende liefde in hierdie tyd sal beleef en dat u vir ons hoop sal gee, omdat u vir ons in wanhopige omstandighede alreeds kom uithelp het. Here, ons kan onsself nie vertrou nie. Daarom is ons absolute geloof en vertroue in u. En wil ons ook dan vra dat ons vir mekaar sal bid, sodat ons saam deur hierdie tyd in ons lewe kan kom. Seën nou Here, elke luisteraar, seën u gemeentes, seën u kerk, seën Suid-Afrika, en wees die wêreld genadig. In u naam. Amen. Tot ziens.